Welkom terug. Back and closure beïnvloed die landbousektor al vir 'n geruime tyd. Die uitdaging het ook 'n groot emosionele impak op boere. En ek gesels nou met die uitvoerende hoof van Agri SA, Johan Kotse. Johan, baie welkom hier by ons. Ja, baie dankie, is lekker om hier te wees. Hoe sou jy die huidige situasie in 'n neutedop opsom? Ja, ek dink is 'n ramp en ek dink wat mense daarmee bedoel is dis letterlik groter as wat ons gewoond is aan. En ek dink die intensiteit daarvan, hoe vinnig dit versprei en by plekke waar dit nog nooit was nie. Ek dink dit het 'n geweldige impak spesifiek op die bedryf self. So ek dink om een ding daaroor te sê is, dis iets wat ons nie gewoond is nie. Onthou, dit is iets groter as wat ons beleef het in die verlede, wat ons ooit al beleef het. En ek dink hierdie grootsheid en die intensiteit daarvan het 'n gewellige impak op ons. Goed, nou moet 'n mens natuurlik uitkom by die emosionele impak daarvan op boere, want ek het ook berigte gelees rakende 'n noodlyn wat nou beskikbaar is na aanleiding van boere se geestesgesondheid. Elsa is nie maklik nie. Ek vir jou sê, as jy my 2 minute langer praat, gaan ek ook huil. Jy moet onthou, ons wat boer en wat op 'n plaas is, weet jy, ons diere het name. Ons gee ons trekkers name. Dis deel van ons familie. So dis swaar. Ek vir jou sê, ek het gister met mense gepraat, dan sê die ou vir my, weet jy, ek het met mense gesit, hulle kan nie skoolgeld betaal nie. En ek wil vir jou sê, jy moet onthou, die kleiner boere word baie sterk daardeur beïnvloed. Want onthou, sy mens en end is dit wat hy het. So dis nie net 'n kwessie van die groot boer nie, en ek vat dit nie weg van groot nie, maar dis regtig van klein tot heel groot. En hierdie virus ken nie jou naam nie. Hy weet ook nie hoeveel geld jy het nie, hy weet ook nie waar jy bly nie. So niemand is gespaar hiervan nie. So 'n gewellige impak op die boere. En is dit nie nou al teen die tyd 'n nasionale ramp nie? Dit is 'n nasionale ramp. Ek dink dit ons moet pas op waarvoor ons vra. Ek weet minister Steenhuisen het gevra dat ons wel dit 'n nasionale ramp maak. En ek dink mense vir jouself sê, hoekom wil jy dit 'n nasionale ramp maak en gaan die uitkoms daar wees? Ek dink wat wel belangrik is om dit 'n nasionale ramp te maak is om letterlik die impak daarvan te verduidelik en dit te wys. Dit is al so ver nasionaal dat jy dit eintlik nie anders te kan noem nie. Dat jy dit wel 'n nasionale ramp moet noem. Ek dink vir ons as boere is die vraag, hoekom wil jy dit 'n nasionale ramp afkondig en wat is die uitkoms daarvan? Ja. En dit gaan baie terug na wat ons gehad het in COVID. Baie dieselfde konsep en dat mens miskien ook op 'n ander manier dink oor hoe jy goeders doen. Onthou, as jy in 'n normale omstandigheid is, dan verg sekere protokol verg vir jou hoe jy optree. Maar as jy in 'n noodtoestand is, in letterlik in 'n ramptoestand is, dan moet jy uit die boks uit dink. Dan moet jy op sekere maniere optree om dit wel te beperk. En ek dink dis wat ons as boere graag wil hê. Ek gaan nou hierdie vraag vra, want ek meen, wanneer jy mens kyk na hoe die departement van landbou die situasie hanteer, ek weet sommige mense voel daar's nie genoeg duidelikheid na aanleiding van wat die stappe behels nie, en hulle sou dalk net 'n bietjie meer inligting wou hê. Veral rakende datums ensovoorts ook. Hoe dink jy word dit hanteer of bestuur? Ja, so ek dink ons kan, en ek dink dis gewoonlik die probleem waarmee ons sit. Ons begin teen mekaar beklei in plaas van beklei teen die virus. Want ons is in 'n emosionele toestand. Dit maak nie saak wie daaroor dink nie. Ek dink die staat het al reeds baie reg gekry deur die privaat sektor in te bring en toe te laat om deel te neem in 'n proses wat eintlik net staatsbeheerd was. So, maar daar's baie werk wat nog steeds gedoen kan word. Ek persoonlik dink ek uit Agri SA oogpunt uit, dit help nie om te kritiseer nie. Ek dink ons moet sê wat verkeerd is en daarmee deel, maar ons moet nou by 'n punt kom om te sê, wat is die oplossing? En ek dink die eerste ding is om te sê dat om te vaksineer, om te vaccinate, is nie die enigste oplossing nie. Want onthou selfs dit, om ewe skielik 14 miljoen dosises te maak, nêrens in die wêreld gaan jy dit kan doen nie. So ons sit in 'n tydsgleef wat ons druk. Maar wat jy wel kan doen is, wat kan ek doen op my plaas? En daai hoop moet jy begin teruggee. So ek dink die kommunikasie op hierdie stadium is nie goed genoeg nie en ons sal baie beter moet kommunikeer. En wat ons ook sal moet doen is ons sal mense moet hoop gee, ten spyte van die verlies wat ons het. En nie valse hoop nie, maar mense bemagtig om homself te kan bemagtig. Ja. En dit gaan verby kritiek. Ek dink dit is 'n ander gesindheid waarmee ou werk. So die staat het al reeds baie goed gedoen. Die staat het ons baie gefaal ook.
Maar nou is die pad vorentoe om te sê, hoe doen ons dit saam? Ja. En wat moet ons doen om hier oor te kom? Johan, ons het so 'n minuut oor, maar ek hou altyd daarvan om met jou te gesels, want ek dink jy kan emosioneel ook wees oor sommige kwessies wat wel emosionele kwessies is. So wat is jou boodskap vanoggend aan ons boere? Ek dink ons het 'n gewellige hoop op die staat. En dis amper of as die minister nie hierdie doen nie, dan is ek gedoem. En ek dink mense moet terugbeweeg om te sê, weet jy, om te vaccinate is een manier om hierdie virus te beklei, 'n baie sterk manier, en ons het nie meer 'n keuse nie. Maar wat kan ek as Johan op my plaas doen? Ek het 'n ou man gehad saam met wie ek gewerk het, ou Jafte, wat eendag vir my gesê het, onthou, die president het reëls en hy sê iets. Maar as jy jou deur toemaak, is jy die president van jou huis. En ek dink, en so swaar as wat mens dit is die woord wat ou eintlik moet hoor is om te sê, is my huis in orde. Is ek seker ek kan myself beskerm so ver as ek kan, en dis waar jy begin. Elke ou begin voor sy eie huisie vee. Elke ou begin sy eie ding doen. En weet jy, ons werk so hard ons kan met die regering om te kyk hoe kan ons 'n groter kontingent regkry. Maar begin by jouself. En dan begin jy hoop kry, want dan besef jy maar daar is iets wat ek kan doen as 'n individu. Al is dit klein, ek kan myself help. Ek kan tot in 'n mate hoop kry deur dit wat ek doen. Johan, baie dankie vir daai positiewe boodskap. Baie dankie. Goed, as een van jou nuwejaarsvoornemens was om jou huis beter te organiseer, moet jy nêrens heen gaan nie, want net hierna gesels ons meer daaroor. Jy is ingeskakel by Goeiemôre Good Morning en jy is ook welkom om 'n draai te gaan maak op ons YouTube kanaal om weer na al hierdie interessante gesprekke te gaan kyk. Ons is nou weer terug.